Sê, dames en heren, goeienavond, welkom. My naam is Johan Rousseau van die Departement Filosofie en Klassieke Studies. My collega, professor Louis Sylvie, hier langs my, die vrou wat ons vanavond hier bijeengebring het. Ek vra verskoon dat ons een bietjie laat begin. Ons kan nooit begin sonder ons prachtige banier nie, wat baie mense al vir my uitgewys het die skep hierdie van sit op vanavond hier voor Anisha Smit, ook een van ons jonge collega's daar met klassieke studies wat my nou die water uitgedeel het. So ek gaan sommer voor ons begin net die bedankings doen, baie dankie aan Anisha en ons collega Alexander vir die logistieke reëlings van vanavond en ook dankie aan al die uitgevers wat die boek uitgegee het en vir alles wat hulle doen in die baie apokaliptiese tyd om nog soveel fantastische Afrikaanse vertalings is eintlik een stortvloed wat nou verskyn. En daar ook aan Evert en sy collega daar agter ons tegniese manne en Montedo die Spice and Meers. Goed, dames en heren, ons gemaas is gewoonlik. So ek hier oor die boekeers gesels daarvan op die voorlesings wees, dit is nie my voorkeur om die leeswerk te doen, dit is Louise versoek. So ons wil pas so hanteer. Maar Louise, ek wil begin dit tot vra, ek moet erken, jy het nou verlede jaar Kavafis betaal, wat ek iets van geweet het en gekeer het. Die dichter hier, Kostis Panamas, wys jou vir my eie onkunde, dit was nou vir my absolute openbaring om hom saam met jou te ontdek. Kan jy net vir ons bietjie vertel van sy lewe, sy tye, sy era, Ja, hy het gelees hier so 1853 in 1973 in een boek. En net nabij walked out, en daar sê. So hy is wat my betref is een van die moderne dichters, modern in die sin dat hy nie een van die klassieke dichters 2000 jaar gelede is. Hy is gebore in Patras in Griekenland, sy ouders is Griekenmede. Daarna het familie om oorgeneem in Messolondi, dit is een dorpie verder af van Daning. Daar het hy sy skoolopleiding gehad en toe is hy universiteit toe in Athene, maar hy het nie lang daar uitgehou nie. Die dichter het in hom het om geroep en hy het toe aangesluit by paar courante, hy was journalist vir die tyd lang gewees en eventueel het hy sekretaris van die universiteit geword en dit is nie een baie hoogst betalende pos nie, maar hy het eindelijk vir een baie lang tyd, eindelijk tot sy dood gehou, hy het sy koste aangevul op die aandelebeurs geloof. Hy was een baie populaire dichter gewees, trouwens so populair dat hy gevra is om die die hymne te skryf waarmee die Olympiese Spele wat toe nou pas eers in 1900 begin het om dit te vier. Hy is twee keer genomineer vir die Nobelprys. Maar hy het dit nou nie, ongelukkig nou nie gekry nie. Maar ek sê, hy was een baie populaire dichter gewees. Hy is oorlede in 1943. Op daardie stadium het die Duitsers die Griekenland beset. En daar was honderde duisende mense glo by sy begrafnis gewees. Die Duitsers was baie verskrik, want natuurlijk het die Grieke dit nou gebruik om een bykie hulle patriotiese gevoelens nou te adverteer. So hy is dan dood in 1943. Sy collega van hom, Sikelianus, het een prachtige ode geskryf vir sy vriend, elegie geskryf vir sy vriend sy dood. Goed, ek wil natuurlijk ook altyd weet, jy het laas jaar een baie mooie story vertel van hoe jy, so ek reg onthou, eers keer Kavafis sy gedigte op een lughawe gekoop het in Griekenland. Hoe het gekom dat jy Palamas sy poesie ontdek het?
Ja, Pandemos het ek eintlik ontdek deur Kawafi, want toe ek klaar is met Kawafi, het ek toe nou gesoek vir iets anders om te doen. En nou, Pandemos en Kawafi was eintlik tydgenote. Kawafi is so 4 jaar na Pandemos gebore en hy is so 10 jaar voor hom oorlede. So hulle was basies tydgenote gewees. En toe ek nou 'n bietjie begin uitkyk vir nuwe stof, was Pandemos die aangewese persoon gewees. Ek het toe begin kyk na sy op die internet, na wat hy geskryf het, en van sy beroemdste werke was die, juist hierdie 12, ja, dit was 12 woorde van Isigener. Ja, dit is die woord logos, dodeca logoi in Grieks. Nou, ek het vreselijk gesukkel om die woord, die regte titel te kry, want logos is letterlik woord, maar soos in Johannes Evangelie, dit beteken veel meer as net 'n woord. Ek het alles probeer, maar op die ou end toe nou maar besluit om te bly by woord. Julle sal allemaal verstaan dat dit eintlik 'n baie breër betekenis het. Ja, ek is bly jy noem dit, wat miskien met mense ook net vir die lesers sê en die gehoor, dat die 12 woorde is eintlik 12 lang gedigte, en dit was vir my baie interessant dat hy gekies het om, hy kon net so iets gesê, so die 12 verhale van die Isigener of wat ook al, en kennelik wou hy, ek wil op sy extra gewig toegeken het om dit so te noem, 12 logoi, ja. Precies. Nou jy skryf in die inleiding, dit is altyd ook een ding wat my interesseer, ek durf dit prosa te vertaal, maar ek is heeltemal te bang om poesie te vertaal, en jy duis nou vlak nie terug nie, en jy skryf hier op bladsy 16 in jou inleiding, as het nou gaan oor die soort technische inslag van Pandemos' poesie, althans in die bundel. Jy skryf, die metriese patroon is eveneens spontaan, die verse vloei vryelik, soms met ruim, andersins sonder ruim, soms in kwatryne, soms nie. Maar dis steeds gereguleer, skryf Pandemos self, altyd metries, altyd gebaseer op die jambe en die trogee. Nou, ek meen, dit het my onmiddellik laat wonder, behalwe nou die logboy, wat is spesifieke uitdagings het jy tegekom, oplossings wat jy gevind het? Grieks is ook een enkie van Afrikaans af, nie? Ja, nee, kyk, om te vertaal is al klaar moeilik, maar om Grieks te vertaal is dubbel moeilik. Met hierdie vertaling het ek die woordeboek maar net langs my gehou, en dikwels moes ek 3-4 woorde in 'n reël moes ek opsoek. En dan as ek nou sit met hierdie woorde in 'n reikie, moet ek nou probeer om sin te maak daarvan. En goed, dan het ek nou maar so bietjie geloer na die Engelse vertaling, om net te voel of ek nie helemaal die koers verloor nie. En dan kon 'n mens nou wel weer sin maak daarvan. En dan hersiening en weer hersiening en weer hersiening, en met elke hersiening een bietjie verder van die Grieks af, dat jy later heeltemaal sit met een Afrikaanse vertaling, so glad is moontlik. Ja, excuse, en ek wil dit net ook bijvoeg. Dankzij jou, Johan, so opmerking een keer, ek moet die gedigte lees, die vertaling moet ek hardop lees. Ja. Dit het geweldig gehelp, want met so'n bietjie muziekachtergrond kan een mens dadelijk hoor, jy kan die ritme aanvoel, of nie. So, dit het baie gehelp. Ek wil jou juist vraag, nou het jy dit geantwoord. Dit is iets wat ek by Nietzsche geleer het. Hy skryf iewers dat as jy poesie wil lees, dan moet jy dit hardop voorlees, as jy die musikaliteit en die ritme en swang wil verstaan. Nou, hier is een ander, ek denk, baie belangrike verwysing vir Pandemos,
wat ons nie allemaal noodwendig mee bekend is nie. Dit is die begrip Hellenisme. Wat bedoel hy daarmee? Hoekom is dit vir hom so belangrik? Dit is een baie moeilike vraag daar. Hellenisme in kort is eintlik die verheerliking van die Griekse wêreld, hulle kultuur, hulle taal, hulle beeldhoukuns, argitektuur ensovoorts. As een mens nou verder soek op die internet, kry jy ook dat het kan selfs verwys na een godsdienst wat wel erken word. Maar ek het nou nie daarop ingegaan nie, maar vir Palamas was die verheerliking van die Grieke, dit was sy doel gewees om die Griekse wêreld eintlik onder die aandag van die westerse wêreld te bring. Ja, kyk, miskien kan die mens ook net sê, die Grieke kom in opstand teen die Ottomaanse Ryk, ek dink 1821, word dan onafhanklik, en dit is eintlik spesifieke Griekse denker, wie sy naam ek nou vergeet, wat in Parys gestudeer het. Hy is eintlik die grondlegger van die Griekse nationalisme. Sy het eers van inslag, hulle kom in opstand, hulle word onafhanklik, en die mens kry dan die indruk dat Palamas pas miskien in een fase van die moderne Griekeland, waar wat hy mee bezig is, is een groot herinneringsproces. Sou jy daarmee saam om die Grieke te herinner waar hulle vandaan kom, wat hulle was 3 eeuwe onder die Ottomaanse oorheersing, en baie ryk geskiedenis wat hulle self dalk nie van geweet het nie. Jy is absoluut reg daar. En dan is daar iets anders wat vir my geweldig interessant is. Maar as mens nou so luister na hoe jy die Hellenisme nou toelig, dan sal jy nou verwag, as jy nou dink, die groot nationalistische dichters, kom ons sê, in Europa werk dikwels in die 19de eeuw, en miskien ook in die vroeg 20ste eeuw, en sal die grootsheid van die volk besing, en jy sien eintlik troepe wat marseer en marsmusiek wat gespeel word. Maar nou lees jy hierdie bundel, waarvan jy, so krijg verstaan, hierdie helfte rolweg vertaal, 6 van die 12 Nogoi. En dan is die fascinerende ding vir my, die eerste ding wat ek jou wil vra is, Palamas kies hierdie groot herinneringsdaad van hom, vir die Griekse volk, deur woorde te lê in van alle dinge die mond van 'n Sigeender. Die Sigeeners is nomadiese mense wat oorspronklik uit Indië kom, rondom die jaar 1100 of so, tot vandag toe gehad in Europa, 500.000 van hulle wys jy ook uit, is in die konsentrasiekampe van Hitler vermoor. Het jy enige idees, as jy nou die Grieke aan die glorieryke verlede wil herinner, waarom op aarde doen jy dit in die mond van 'n Sigeender? Ek het baie gedink oor die vraag, hoor, jy het dit genoem. Al wat ek net kan dink is dat dit, hy het hier baie slechte tyd gegaan hier, so 1900, toe Griekeland eindelijk baie onnoosel poging aangewend het om hulle land weer terug te kry, om Kreta weer terug te kry, wat hier die Turke ingeneem is. Dit was een slechte tyd en hy het self in een groot pessimisme verval in die tyd. En waar hy nou in Griekeland is, sou hy wel degelijk kennis geneem het van die lot van die arme Sigeeners in die konsentrasiekampe. Eindelijk al die pad, van dat hulle teruggekom het uit Indië, oorals is hulle vervolg, net soos die Jode. Ja. Ook in Spanje, onder Franco en ander lande, hulle is geweldig vervolg en natuurlijk die Duitsers het, hulle wou hulle saam met die Jode uitwis as ras. So dit moes om aangegryp het, as ek sê waar hy self nou in Griekeland is, in hierdie soort van pessimistische gemoedstoestand is.
Ja, en daarmee altijd die einde boek wat ek oor gewonder het, namelijk dat die gedigte, het is so melancholies, as jy mense wil herinner aan waar hulle vandaan kom, wat hulle verloor het en so aan. En ek het ook gewonder, juist omdat hy dan, ten tye van die skryf hiervan, hy en sy klein volkie gaan deur 'n moeilike tyd, omdat die sigeeners eintlik ook soeke vasbuiters is, en hulle hou aan oorleef, of hy nie ook die sigeener as iets van een symbool gebruik om sy eie mense te inspireer, dit is maar net 'n bespiegeling. Ja, ja, absoluut, ja, want dit is so, hulle word onderdruk, maar hulle kom aan die kant uit, nee, altijd, ja. Altijd. Absoluut. Louis, nou ja, soos ons afgesprek het, ons gaan so deur elk van die 6 logoe of 6 woorde sal ek 'n uittreksel voorlees. Kan jy net vir ons dan eerstens vertel die eerste woord getitel die aankoms, wat gebeur in hierdie gedig? Ja, die gedig pretendeer om 'n beskrywing te gee van die aankoms van die sigeuners daar in die aan die waar hulle te kampeer daar of die onder die mure van Istanbul, Konstantinopel op daardie stadium. En nou goed, nadat hy nou baie uitgewei het, die digter nou uitgewei het oor Konstantinopel, hoe wonderlike plek dit nou is, want dit was strategies natuurlik wonderlik geleë daar op die boopunt van die Bosporus, die kanaal wat die see van Marmara met die Swart See verbind het, het nou ander woorde oop pad maak van wes na oos. Nadat hy nou daar oor 'n loflied gesing het, dan verskuif die klem na die sigeuners wat daar kampeer, en dan skielik spring dit 1000 jaar aan, na die tyd net voor die val van die van Konstantinopel. En dan 'n prachtige stukkie dan daar is die sigeuner, die woordvoerder van die sigeuners, wat in 'n uittartende toespraak op sy getroue ou swart muil sê dat hy niks aan niemand verskuldig is nie, dat hy nou verder gaan en hy gaan 'n nuwe weë vir 'n nuwe wêreld oopmaak. Ja, so dat is baie dwarsteer van daai eintlik galge humor. Ja, ja, wat ja. Jy baie mooi vir ons weergegee het. Goed, ek gaan dan lees op bladsy 26 en 27. Dis eintlik soos Louis nou gesê het, teen die agtergrond van eerse amper 'n epiese beskrywing van die grootsheid van die Byzantynse Ryk en die spul bondsegeners wat nou daar buiten die poorte van Konstantinopel hulle opwagting maak, en so word hierdie nederige mense dan bekend gestel. Nie leers gelei deur oorlogsigtige generaals onder die tromferende vleuels van Arende nie. Nie verslaane kruisvaders of perderuiters wat blind ry, voortgedryf deur wind en storm nie. Ook nie oosterse heersers met Arabiese of Turkse hordes agter hulle nie. Ook nie die blonde seeroer wikinge wat plunder en vernietig, wat in hul vloote afkom van die berge en strome van die noorde, van die sneeubedekte Taroskitiese berge, na vreesbevange bewende strande nie. Nee, hulle kom nie in vloote van skepe met draakboegbeelde nie. Hulle is reisigers van 'n ver land wat eindeloos dag na dag vir ontelbare jare rondswerf. Reisigers wat koers verloor het en daarmee saam, bietjie vir bietjie, hul doel, hul bestemming, daarna herinnering en laastens hoop. Reisigers wat geen tuiste achterlaat nie, geen familieplaas, geen vaderland, geen vooruitsig het nie. Op hul redvluite sing hulle van verborge sorge en smarte. Die klanke styg in hemel van tamboreine, horings en hoopoes, skril, verwond, dissonant, sketterend. Swaar gelaaide karavane beweeg vorentoe langs lang wit paaie.
Stofwolke warrel op, verdorf die purper buitelijn van die heuwels, terwijl die stoet moeisaam voortrol. Is het niet prachtig nie? Goed, nou ja, dan, in die tweede woord, met die titel Die Dood van die Geleerdes van Ouds, hè, dit gaan eintlik oor die verlies aan die Byzantijns-Griekse beskawing en hulle kultuur en geleerdheid. En kie meer daar sê, asseblief. Ja, ons sien hier saam met die Sigeuner woordvoerder snaakse optog. Dis bejaarde, bleek, asketiese geleerdes wat die stad verlaat op pad na die hawe, elkeen met 'n perkamentrol onder sy arm, en hulle neem die skatte van Griekeland Konstantinopel na Griekeland. Dit is natuurlijk, daar is een stukkie historische waarheid hierin. Natuurlijk het die geleerdheid geleidelijk van die ooste af oorgekom na die weste, maar dit het natuurlijk oor een lang tydperk gebeur nou nie, soos in een geleentheid nie. Nou die, toe die Sigeuner nou vir die mense in die optog vra, wat gebeur, wat dra hulle? Toe sê hulle, hulle dra al hierdie fantastiese, antieke, Griekse, kulturele erfenis, maar hulle is nou baie en hulle skik met hulle self, hulle gaan nou nuwe lewe blaas daar in die weste, en hulle sal die Griekse beskawing nou verder voortsit daar. Maar toe sê die Sigeuner woordvoerder eintlik dat dit werk nie so nie. Die verlede is verby. Die Griekse beskawing was wonderlik geweest, maar dis uniek en onherhaalbaar. En dit is vervang deur die Grieks-Byzantijnse kultuur. Daar moet nou gestrewe word na 'n nuwe kultuur wat by die tyd en omstandighede pas. Nou goed, ons is op hierdie punt in die gedig waar die beskrywing gegee word van die ou asketiese mans wat die skatte in hulle arms by die stadspoorte uitdra na die skip toe. Dit het my eintlik nogal laat dink. Ons ou collega André Wessels is baie lief vir die aanhaal van Byklou. Is iets soos die kostbare goedere wat jy die skare voordra. Ek het dit nogal wel by opgekom toe ek die gelees het. En ons vertellende Sigeuner vra nou, wat is in hierdie rolle? Wat sien hy voor hom? Toe antwoord die stem my. Opgesluit in hierdie doodskiste en verborge in hierdie rolle, moet nie met bittersugte oor hulle treur asof hulle nie meer bestaan nie. Is die helder fontein van denke, die wolklose hemel van kuns, die onverganklike en die beeldskone. Hierdie rolle bevat die leermeesters van waarheid, die eerlike, opregte uitverkorenes van skoonheid, sterk en onantastbaar. Helder sonne waarin jy behaag kan skep te midde van aprilse dou, die onverganklike en die beeldskone. Van die kuste van Ionië, van 'n bries van Attiese lig, wat met eie verkslag oor almal swewe, van die land van Hellas kom hulle, wysheid, woord en ritme, die onverganklike en die beeldskone. Hierdie is die Platos, en agter hulle ander wyses, meesters van denke, en saam met hulle deug en dapperheid, agter hulle die Homerusse, en agter hulle die sangers en bouwers van Olympus, die onverganklike en die beeldskone. Hul geliefde vaderland het hulle verlaat, uitgedryf asof deur 'n meedoenlose windvlaag, hul swerftog soos die van die Jode en Sigeuners, swerwers, maar oorwinnaars word nou wêreldburgers, die onverganklike en die beeldskone. Oh.
Wel. En wat my ook opgeval het, is hoe hy alle verder terugreik. Dus Plato, ja. Voor hom Homerus, en nog voor hom die gode in die berg Olympus. Daar gaan ons in die derde woord na ou traditionele Sigeunerfees, die Kakava-fees. Wil jy vir ons 'n bietjie daarvan iets vertel? Ja, Kakava is 'n driedaagse fees wat vandag nog in Edirne daar in Bulgarije plaasvind. Nou die digter gebruik hierdie fees as agtergrond waarteen hierdie gebeure afspeel. Hy laat dit saamval met die Meidagfees op 1 Mei. Die Sigeuners kom van oral oor om hierdie fees by te woon. Al die verskillende stamme, klasse en die rykes en die armes en die dommes en die slimmes en almal van alle soorte. En dan skielik op die derde dag, te midde van die lawaai, verskyn 'n heroud van die keizer van Byzantium, wat sê, die Sigeuners moet nou hulle swerftogte laat staan, hulle moet gaan vestig daar in Lakedaimonie, dit is nou Peloponnesos, eindelijk daar waar ou Sparta is. Hulle moet daar vir hulle gaan vestig, dit is hulle vaderland. Maar die Sigeuner woordvoerder spring woedend op en sê, hulle sal hulle nie laat vastpen nie, hulle is die ras wat vaderlande en grense vermy, en hulle sal hulle nie laat keer dat hulle die steeds op die pad is nie, dit is hulle ideaal eintlik. Die Sigeuners nie gehoor het, nou maar geluister, maar hulle het nie die ideale wat albei hierdie sprekers voorhou verstaan nie. En toe hulle klaar gepraat het, het die fees maar net eenvoudig aangegaan, asof niks gebeur het nie. Nou ja, wat my aangegryp het van hierdie spesifieke gedig, is die Sigeuners voel vir my amper hier, is so 'n bietjie metafoor van die mensdom. Want alles wat jy van die mensdom kan indink is in hierdie groep teenwoordig. En ek het baie gehou van dit wat ek nou gaan voorlees, wat hy vertel van die sogenaamde hooggebore Sigeuners. Hoe histories dat is, weet ek nie, maar dit is so mooi, dit moet waar wees. En daarmee denk ek, daar gaan ook die beeld uit van Sigeuners, is eintlik maar hooi palooi, ongeleerd ensovoorts. So het is nou aan die begin van die fees, wanneer al die verskillende groeperinge van die Sigeuners opdaag, ook die hooggebore Sigeuners het gekom, laaste spruite van 'n adellike familie. In die massa is hulle opvallend te middel van die toingerige gepeupel. Hul profiele glinster in die sonlig soos fyn uitgekerfde sabels. Sekere uitdrukkings en gebare van hul fiere frisgeboude liggame toon steeds die vurigheid van leiers en aanvoerders. Op 'n lang swaar lokke rus breerandhoede, bo op pluime van vere. Spierwit kaftans is al kleding, uitgevoer met wol so sag soos sy, onderbaadjies versier met goue omboorsel. Trots sit hulle op hul rustelose perde met die houding van hoofmanne en kapteins. Hul trotse voorhoofde lyk soos grafstene waaronder daar ewig begrawe is, 'n grootse verlede met vele prestasies, vergane jeug en roem. 'N mens kan jou nog verbeel dat hul gesigte 'n suiwer weerspieëling is van die verlede, wat voordat dit wegsink en vir ewig sterf onder die oseaan se woeste golwe, steeds probeer om die oppervlakte te bereik, om met 'n laaste pynlike uitroep te reik na behoud en redding, te vind dat die hoop te vergeefs is.
Ook hulle, die geleerde zigeuners drom saam, die denkers wat die onverklaarbare wil verklaar. Hulle allemaal is daar. Die naguile wat s'nachts studeer, kyk na wyshede in antieke boeke en beswerings, astroloë, sterrekijkers, tovenaars, heldersieners, profete en hulle wat drome en visioene verklaar. Ook die zigeuners wat onophoudelik vreemde legendes, voorwereldse sagas vertel, oeroude stories oordra soos skitterende kleinode, welriekende spisserye van lang verlore voorvaderlike vaderlande, titaniese lande waar alles groei, blomryk, geil en welig is. Ander weer vertel in detail donker melankoliese mites, onderbreek deur medoniese sonstrale van die trope, ook zigeuners wat die vervlegte wentelbane van die planete dophou en bestudeer, die geheime van die konstellasies en van hul diskoers met die hemele, liefdes, lewens en lotgevalle voorspel. Saam met hulle het ook gekom die zigeuners wat sewekoppige slange tem, die wat dood kan veroorsaak, daar die slangbesweerders wat al mak lui slange saambring, wat in golwende danse draai, wat hulle soos blinkende armbande dra, met wele en koue omhelsing stoei. Ook hulle het gekom, die zigeuner mystici, hulle wat met sibelijnse oog kan kyk, wat deur die donker oog van hul vrouwens in die psalms lotgevalle kan lees, asof in perkamentrolle oor toorkens, inskrywings van die lot, verborge verander. Wyse zigeuners, waarseers en tovenaars sou, as hulle wou, kon gevestig het, wortel geskiet het in enige land. Roem het hulle reeds verwerf van baie nasies, harte en gemoedere in hul mag gehad, maar hulle soek niks, verlang niks, een doel alleen het hulle voor oë, om ongehinderd, trots, koppig voort te gaan, weggestoot, gehaat, vreemdelinge te bly, om saam met die rawe te swewe, saam met die wolke, die valke, die swerfvoels. Hulle is nie lewensvreemd nie, hulle is zigeuners. Ek denk as Leonard Cohen hierdie gelees het, wat hy die donker oog van al vrouwens in die psalms lotgevalle kan lees, het hy dit dadelik gesteel. Maar in elk geval. En dan, Louise, gaan ons na die vierde woord, die profesie, wat te maak het met die toekoms van die stad Konstantinopel, miskien het vir die gehoor herinner, die Ottomane verover Konstantinopel in 1453, 29 Mei, en as jy vandag nog reis in die Griekse wereld, is het vir die mense asof dit gister gebeur het, ja, mense sou eintlik ook kon sê, Moskou vandag sou nie die plek in die orthodoxe wereld hê, as het nie het vast vir die val van Konstantinopel, en Moskou weet te praat van die derde Rome, Konstantinopel, die tweede Rome, so in die Griekse siege, in die orthodoxe wereld, is Konstantinopel een enorm kostbare geskiedenis en symbool. Wat gebeur in hierdie profesie? Ja, hier kom ek die drama. Die profeet kom aan by Konstantinopel, die metropolis van sonde, en by die hippodroom waar daar nou een versameling is van losbandige klomp hovelinge en een perverse keizer. Nu is het nou net gekom dat die Turke, die eeuwenlange aardsvijande van die Grieke in Konstantinopel, die land binnengekom het. En nou, die keizer word nou versoek om dadelijk die feest te stop en die mense op te roep tot wapens, maar hy stel nie daar in belang nie. Om die waarheid te sê, hy sê vir die persoon wat die boodskapper sê hy, hulle moet al hierdie fakkels wat die boodskap bring, dat daar probleem is, moet hulle doof. So, hy gaan aan met sy stryd waar wetren wat hy wil wen, maar bo alles kom hierdie harde stem van die
van die profeet, so echte oudtijdse profeet, wat wie sy stem daar donder oor die hele Constantinopel. En hy voorspel die verskriklike lot van Constantinopel. Nou, interessant, ja, die, as mens bietjie kyk na die geskiedenis, eintlik was Constantinopel baie goed verdedig. Trouwens, daar was selfs by die hawe, was daar 'n ketting gewees om te keer dat skepe nie kan, vyandige skepe nie kan inkom nie. Maar die Turke, wat onlangs die kanon uitgevind het, hulle het hulle eenvoudig oorweldig en die stad binne gestorm. Nou, hierdie story van die keizer wat so nie wou die fees beëindig nie, dit het my regtig waar bietjie laat verder kyk. En toe het ek gesien dat die keizer op daardie stadium was Constantinos Doudeka Palaiologos, Logos. En hy was eintlik 'n baie goeie keizer gewees. Volgens die bronne het hy die aand voor die inval, het hy nog rondgeloop en mense bemoedig en gevra dat hulle nog versterkings nader bring. En saam met die priesters deur die stad gestap en hulle het ikone gedra en die mense probeer bemoedig. En die volgende oggend het hy sy kleding afgeskeur en in die geveg ingestorm en hy is toe nou neergevel. Nou, dit is natuurlijk glad nie die keizer wat ons nou hier sien, wat die besig is om die Meidagfeest te vier nie. Maar dit is per slot van sake, dit is 'n gedig en die keizer is, die digter is nie vir hom nodig, is nie vir hom nodig om vir ons te sê wat is waar en wat is nie waar nie. Dit gee so 'n bietjie drama en miskien so 'n bietjie 'n verduideliking van hoekom Constantinopel wel ingeval word. Ja, ek dink hy het ook die dekadensie aan die stad in die versier gehad. En miskien net vir die wat nie weet nie, is 'n verwysing in wat ek kan voorlees na die simbool wat op die vlag van Byzantium gebruik het, as jy die kloosterberg Athos besoek, dan wapper die vlag nog daar. Ek het in my eie oog gesien, die tweekoppige arend. Ja. En hier het hy nou eintlik iets van 'n profesie van wat sal met die herinnering van Byzantium en veral Constantinopel na die val van die stad gebeur. En ek dink toch dat hy die koninkryk of die keizerryk van Byzantium herinner aan die koninkryk wat hulle vergeet het. Dis 'n bietjie soos ek het lees, maar goed, dit gaan so. En jou weesgelate siel oor stad, verdoem deur jou boosheid, sal jou lijk achterlaat, sal swerf op soek na 'n nuwe geboorte, ronddwaal in die duisternis asof verkoop aan bose geeste, 'n skaduwee in leegtes, 'n bootjie op 'n oeverlose see. Uiteindelik sal die skaduwee vlees word, sal die bootjie 'n oop winderige plek vind, en sal julle weer in ruimte, tyd, in die geskiedenis van volkere bestaan. In die eeuwe van nasies wat opkom en ondergaan, sal jy oor siel opdoem as 'n donker figuur, onbesonge in die geskiedenis. Ja, jou siel, oor gedoemde stad, sal geen rus vind nie. Nee, op die leer van teespoed sal jy trappie vir trappie afdaal, by elke trappie 'n meer vernederende reïnkarnasie ervaar. Die tyd sal uiteindelik kom, 'n donker dag, wanneer jou swervende siel oor stad ver weg sal vestig, ver, ver weg, in die roemryke land van ouds, in die sonskyn en vreugde van 'n dag in April. Dan sal uit die aarde na vore kom, 'n skok vir die son in die hemel. Uit jou voedingkragtige bloed sal gebore word, 'n bespotting, 'n frats, 'n leen, 'n ramp, 'n koninkryk. Jou tweekop arend wat reeds gevlieg het, het al jou skatte en heilige items ver weggedra,
Onder sy uitgespreide vlerke bied hy nou skuiling aan ander mense, pieke en kuste. Hy dra die koninklike kroon na die weste, die noorde, in sy vlijmskerp grypsigtige klauwe draai roem en mag. Intussen lê daar hierdie leonagtige bespotlike koninkryk, voortgebring deur jou in die helder sonlig. Kyk nou daarna, o God, kyk hoe dit kruip voor 'n uil opgestop met strooi. Dit sal voortbestaan met al jou verdorbenhede, met niks van jou grootheid en beroemdheid nie. Eerbiedwaardige profete sal dwerge narre wees. Wyse manne, hoë regters, sal toonbeelde van leë woorde wees. Enige harlekyne sal leidsmanne regeerders wees. Jy sal uit daardie verrotte liggaam vlug, o siel, gefolter deur jou sondes, daardie lijk sal nie 'n plek op aarde gevind word vir 'n grafsteen nie. Dit sal daar lê, onbegrawe, onbeween, kos vir honde en reptiele. In tyd, wanneer baie siklusse van dae en nagte voltooi is, sal daar die herinnering wees van 'n bejammeringswaardige geraamte, totdat die God van liefde en genade jou eindelik ten laaste jammer kry, die oggend uiteindelik aanbreek wanneer jy redder hoor roep. O siel, gefolter deur jou sondes, jy sal die verlossende oproep hoor, die kleed van sonde af lê, eteries, ongebonde, sal jy van opgewondenheid sidder oor nuwe lewe soos oor 'n groen weiland, 'n singende leeurik, 'n golf, 'n vrou se bors. Dan, terwyl daar nie 'n ander trap van die leer van teespoed is waarvan jy laer kan val nie, sal jy geroep word om opwaarts te klim. Om dit te bereik, o sublieme vreugde, sal groot vlerke op jou skouers oopvou, jou roemryke vleuels van ouds. Ja. Goed, en dan die vyfde woord, die viool. Musiek is 'n baie belangrike aspek van die sigeener kultuur. Wat gebeur in die vyfde woord? Ja, die sigeener het na sy lewenservarings, ja, dit word nou beskryf in van die gedigte wat ek nou nie vertaal het nie, die ander ses, het hy baie negatiewe ervarings gehad en hy het geleer dat alles waarin hy glo besig is om te verkrummel, alles is waardeloos, hy voel geïsoleerd en hy kan nie aanpas by die res van die wêreld nie. In te midde van sy absolute pessimisme sien hy 'n viool wat aan 'n lank reeds gestorwe kluisenaar behoort het. En die strykstok kry hy ook in die hande en hy begin speel. En dit gee hom weer nuwe moed. Hy kan amper weer sy kop optel uit die verwarde gedagtes wat sy lewe nou bereik het. Maar die moeilikheid is nou, verstaan sy eie mense hom nie meer nie. Hulle vind sy musiek absoluut afskuwelik. Maar dit bekoor die kinders. En die kinders is, hulle dra die toekoms. So dit is vir hom die belangrikste. Ja, nuutskepping, herskepping deur musiek. En hier tel hy die viool op uit die aarde. Die aarde, denk ek, is ook baie belangrike metafoor dwars deur die bundel. Strykstok, streel die snare, skep musiek. Deur my word die aarde gebore tussen my eie twee hande. O, wat 'n wonderlike geboorte. Dis nie uit my keel en lippe dat taal en liedere opvel nie. Jy, viool, jy alleen bestaan en daar is maar net een stem, joune en een skepper ek. Die woord wat wondere voortbring, daardie woord is musiek. As ek 'n boom was, is ek 'n boom wat bestaan uit snare en harmonie en niks meer nie. 'N asem, 'n stem, 'n lied wat in my leef en sing. O rede, denke, gedagtes, ek het diep binne in my 'n bed vir jou voorberei, om 'n ononderbroke slaap te slaap. 'N eshoutboom krul op binne in my. O rede,
denke, gedagtes, 'n gestorwe wêreld. Jy, my strykstok, stryk soos 'n swaard die vier snare, stryk dit weer en weer, sodat daaruit 'n harmonie ontstaan. Die ganse heelal ontstaan uit 'n kontak, soos die tussen strykstok en snare, en alles wat groot en beeldskoon is hier benede op die aarde, kom tot stand in die rasernij van oorlog en ken oorwinning as meester. Hulle het gekom, die segener musiekmakers, in my siels skadu kom nestel, soos wat jy hier en daar, 'n polgras, 'n blaar, 'n blom mag pluk en hulle rangskik om 'n pragtige kraans te weef, 'n meesterstuk van samensmeltende kleure, so weef ek die klanke wat my omring en die volkswysies van my mense. Op my viool maak ek musiek net vir myself, musiek soos niks anders wat bekend is nie. En dan in die sesde woord, die wêreld, iets van 'n lied vir die aarde van die toekoms, genoeg, ons bykie meer daarvan sê. Die Sigeuner keer nou terug na Trakea, die land van Orpheus. Orpheus het daar troos kom soek by die bome in sy hartseer oor sy verlore Eurydike, en die bome omarm hom vertroostend. En die natuur laat hom beloof om voortaan net oor die waarheid te sing, en hy moet 'n nuwe Olympus tot stand bring. Nie die antieke Olympus nie, en ook nie die van die Christendom nie. En hy moet in daardie nuwe toekoms, moet hy dan leef soos sy viool voorspel het. En die gedig eindig met 'n enigmatiese visioen van die toekoms. Goed, geen geboorte, geen einde het die wêreld nie. Ons son, midde in die glansryke baan van die ontzagwekkende sterrestelsel, glinster soos 'n flouerige kersliggie. Van die son verskyn 'n klein vonkie in die groot nietse donker see, en kyk, dis die aarde wat op haar baan voortspoed deur die hemelruim en deur ewigheid, gehoorsaam aan onnaspeurbare, vaste, onbuigsame wette, draai die aarde met haar ure deur sikliese bane en verwikkeldhede, en deel in die sterregewelf se dans, 'n deelgenoot bewus van haar rol. Sy weet waarvandaan sy gekom het, sy sien haar doel in die toekoms. Sy is gebore, het gegroei, lewe, sy kan ook sterf, maar nooit kan sy hoop op 'n rusplek in die sterrehemel nie, want altyd sal 'n mag weer lewe laat hy reis, 'n pelgrim tot die einde van tyd. Die aarde spoed voort op haar eindelose baan. Die aarde het lank voor ons geleef, voordat haar vlaktes begin wemel het van krioelende lewe in die natuurse seisoene. In oertye het 'n wrede oorlog gewoed om die oorwinning te behaal, dwars oor die aarde se tere ongevormde oppervlakte, 'n botsing tussen golwe en vlamme. Die elemente het eindelik vrede gemaak, botsende vuur en see. Toe het jy glansryke harmonie, gereis, vreugde en die doel van die wêreld, en in die magtige moederskoot van die oseaan was daar die roering van 'n klein saaitjie, die vader wat ons en al die rasse van die aarde verwek het. Toe die eerste groen grasprikkies verskyn, die woud in groen geklee word, het die wêreld 'n goddelike, bonatuurlike skoonheid vertoon. Toe die daarraad van die mens aanbreek, sy ontwakende gees wys geword het, het die aarde onder 'n ander son die verwonderde hemele verbuister. Want met al vorige vyandskap verby, smelt die elemente toe al strydend saam om die see en kontinente te vorm, skepping, balans, vorm en lewe. Daarna, in alles wat die mens met sy rustelose siel raak, sal vrede uiteindelik wortel skiet, sal kalmte haar doel bereik. Dan sal die hele natuur, mens en dier, denkende en nie-denkende wesens soos die blaamvrye bome leef in die groot groen woudlandskap.
laat jy die eerste een wees om met ons daardie laaste verewe lotsbestemming te deel. Sigeuner, leef in daardie wêreld soos jou viool voorspel het. Die aarde is 'n pelgrim deur die kosmos. En wees dan sal daar 'n baie verrassende wending aan die einde, addendum. Jy het afgekom op eie tyd soos genderdigters. Vertel bykie daarvan asseblief. Ja, dit was my heerlike verrassing. Ek het op die internet gaan kyk wat staan daar oor geners. En toe was ek baie verbaas om te sien dat daar eintlik in die afgelope tyd geners is wat hulle self werklik opgewerk het. En mense is wat op gelyke vlak is met ons eie digters. Ek kan miskien net twee noem. Die een is Bronislava Weiss. Ek dink sy was die eerste ene wat regtig waar na vore gekom het as 'n digter. Sy het haarself maar geleer lees en skryf. Maar eventueel, toe sy nou begin dig, het die mense van haar stam gevoel, dit hoort nie by het vrou nie, en hulle het haar eventueel uitgedryf uit hulle groep, en sy is later in 'n psigiatriese inrigting, sy oorlede. Goed, dit is nou die treurige een, maar die ander persoon op wie ek afgekom het op die internet onder zigeuners, onder gypsies, is Rein Geoghegan. Sy is in 1956 in Wallis gebore, echte zigeuner. Haar pa was een zigeuner. Haar Romani ma en sister het later na Londen gegaan om geld te kry, om te kan oorleef. En sy het toe op 'n vroeë stadium het sy begin danslesse neem en verder leer. En op die oomblik sit sy met 2 grade, sy het 'n meestersgraad. En sy het al baie opgetree in theateropvoerings in die West End Theater in Londen. En ek het toe met haar begin korrespondeer en toe het sy vir my 'n paar gedigte gestuur wat sy geskryf het. Ek weet jy gaan, ja, ek moet net, voor ek nou vir jou aan jou oorgee, moet net sê, daar is nog baie ander sigeuners ook, wat ver gekom het in die lewe. Daar is persoon wat eintlik reeds op die Europese raad gedien het. Hy was rechtsgeleerde gewees. So, daar is regtig mense wat sigeuners wat hulle wat al ver gekom het. Nou, daar is op die oomblik seker nog so 10.000 sigeuners hier in Suid-Afrika, seker baie meer, maar hulle wil nie op die sensuslyste kom nie, want hulle is bang dat hulle daarteen hulle gediskrimineer kan word oor wat betref werk of behuising of wat ook al. Maar om terug te kom tot hierdie Rein Geoghegan, sy het toe nou hierdie 2 gedigte vir my gestuur, waarvan Johan nou 1 gaan lees. En dit is eintlik hartverskeurend om te dink wat hulle as groot vreugde beskou. Ja, miskien nog met byvoeg, ek het die laaste jare baie diep onder indruk begin kom van wat verloor ons wanneer ons die traditionele wêreld verloor. Wat my betref is dit 'n onherstelbare verlies wat 'n onverbiddelike proses van ontbinding en apokalips op gang sit. En ek hoor iets daarvan in die gedig, oor die mense wat dan nou ook op hulle manier die moderne wêreld betree. Die titel van die gedig is Net 1 kamer. Hy het op die trappie van die agterdeur gestaan, 'n splinternuwe sleutel uitgehaal, die blou deur oopgemaak.
Hulle het albei hul dik skoene uitgetrek. Hy het eerste ingestap, sy het gevolg. Die wit keramiek opwasbak het haar oog gevang, daar in die hoek van die kombuis. In die wa het hulle vier bakke gehad. Een van goue porselein om hulself te was, die ander van metaal. Een om die potte en panne in te was, een vir die messe goed en een om klere in te was. Die reuk van vars verf was in die lug. Alfie het die muur geklop, het gestreel en diep asem geskep. Amy het in die gang afgeloop, geen een het iets gesê nie. Toe hulle in die sitkamer kom, het Amy se mond oopgehang. Kyk hier, Alf, het sy gesê. Hy het na die deur gekom. Ons kan ons hele waar hier inpas, het sy gesê. En dis net een kamer. Ons kan ons hele waar hier inpas, en dis net een kamer. Goed, is daar dalk 'n vraag of twee uit die gehoor? En nie so ver ek kan sien nie, maar hier is toch, ja. En Louise, baie geluk met jou boek. Ek wil graag weet, die laaste twee gedigte van die Sigeen herinner, kom, is dit, uit wat die taal het jy dit vertolk? Is dit uit Engels? Of uit wat die taal is die vertaling gedoen? Die laaste twee gedigte. Ek sê so, sê net, kan jy net weer sê, ek my gehoor nie. Uit wat die taal het jy die laaste twee gedigte vertaal? Uit Engels. Uit Engels. Sy die Ryan Georgian is heeltemal vlot in Engels, en sy geet klas en word genooi na internationale bijeenkomste om te praat. Goed, as daar nie, die vraag is nie voor ons dan nou kan oorbeweeg in die voorportaal waar Louise twee vertalings te koop is, en as ook iets te eet en te drinke, dat is iets anders wat ons ook moet doen. Bloemfontein het in die laaste jare, wil ek sê, denk nie, dis ongeldig om te sê, dat het die hoofstad van Afrikaanse vertalings geword. Ja. Ek self het Welbeck vertaal na Afrikaans, verlede jaar het Edwin Pieterse's fantastische vertaling van Reinhard die Vos verskyn, nog een kosie Robert Charles, fantastische volume 1 van Faust het verskyn, en natuurlijk jou Kavafis. En het is een baie groot eer om jou baie geluk te wens dat jy in die Strawweveld die IE prys vir die beste vertaling van laas jaar verower het met Kavafis, en ons het vir jou ryker. As sy het per. Sy. Goed, Louise. Daar sy, baie dankie dat julle gekom het. Ja, alles. Meeste van julle sal weet dat Prof. Louise is al baie jare verbonde aan die Universiteit van die Vrystaat. Julle weet dat Prof. Louise al baie jare verbonde is aan die Vrystaat. Eers is sy docent, toe is sy departementshoof, en in die laaste paar jare het sy vir ons wonderlik bygestaan as sy navorsingsgenoot en studieleier vir nagraadse studie. Prof. Louise deursettingsvermoë is vir almal van ons ongelooflike net onderskraging om te weet dat Prof. Louise 'n bydra tot die voortbestaan van Afrikaans doen. Sy stel ons voor aan skrywers wat ons nooit ooit van sy geweet het nie. Dan moet ook erkenning gegee word aan u, saam met Dr. Johan, wat sonder enige vergoeding of tekens van
in eie win het hulle die voortbestaan van klassieke aan die Universiteit van die Vrystaat uitgebou. Nie net by die UvA, maar ook deur die klassieke vereniging van Suid-Afrika. Alles wat u die afgelope paar jaar vermag het en u bereik het, is 'n wonderlike bevestiging, Prof. Louise, dat daar werklik 'n nuwe loopbaan wag na aftrede. U is vir ons regtig almal 'n inspirasie. En ons wil net vir u baie baie geluk met die wonderlike prys wat u gewen het. Ek het by Prof. Naomi gehoor dit was strawwe kompetisie, so ons is ongelooflik trots om te sê dat u is ons Prof. Louise en u is aan ons departement verbind. Baie geluk, Prof.